'n bankier hier, Hanna nie. Sal wys na hom nie. Net 'n paar maande se uitstel. Jy weet jy gaan daai plaas een of ander tyd moet verkoop. Die groot veiling is die dag voor ek die bank terugbetaal. Gaan my beeste verkoop, my skuld afbetaal en nie jy jou broer kan my keer nie. Rihanna is 'n boeremeisie kan 'n mens maar sê en sy en haar broer Wian bly op hulle familieplaas en ongelukkig het sy haar ouers verloor. Sy en Wian het albei ouers verloor en nou probeer sy die familieplaas aan die gang hou. Dit vat om 100 myl te loop. Wat sal dit vat om 'n plekkie te herdoen? Daai plaas het my seun erf jy 'n empire. Ag asseblief. Almal weet wie ons is. Ons kan doen net wat ons wil. Doen niks. Die karakter wat ek speel se naam is Mike Ferreira. Hy noem homself die baas van die plaas, maar hy is eintlik so half die maffia van die dorp. Hy word geïnspireer deur land op te koop van boere wat in nood verkeer. En dit is natuurlik sy manier met so 'n bietjie van 'n onderlangse deal met korrupte regeringsamptenare. Run Mike die dorp. So hy's die baddie, hy's die villain van die storie. Sê my, hoe sê 'n paar versie in jou het ek lewe gevind. Ons het in vrede begin en baie lekker klein plattelandse dorpie en daarna geskuif na 'n bietjie meer aan die plaas hoe daar verkykerskop rigting en dit is waar ons Delarey music video ook geskiet het heel in die begin. So ek is baie vertroud met die area en ons kom gereeld daar so dit is ek ken al die wêreld in die area en die mense nogal goed en baie lekker gewees. Ons het baie reën gehad in die begin en dit was dinge nogal interessant gemaak. En hierdie bakkie van my waarmee ek ry het 'n paar keer bietjie in die modder gaan vassit. Ha? Hier goed kort pypkaneel. Hyso, jy doen nog. Ek sou as dit eens groot gebrood het. Jy's lekker mal, ek sal jou nooit. Like you. Jy kan bly op jou plaas waar jou kop so ras. Jy het gesê ek moet ry, ek sal ver weg bly. Dreams baby lekker duks gaan jy my heel nag in jou drome soek soos 'n ridder in 'n storieboek. Wat mense kan verwag van Platteland in totaal is 'n emosionele storie maar met romantiese elemente en weet daar's komediese elemente en daar's baie aksie. Ons het groter gedink, ons het groter geskiet as wat ons normaalweg sou gedoen het. So ons het ons verbeelding laat gaan. As jy voel jy staan alleen, en almal sê jy kan nie weet. As jy my vraag, sal ek jou draag. Staan jy wat goed? Ek dink so. Oscar a ti.